Kona wat gaan hier aan. Kom eens zo, Antje. Wat gaan je? Wat nou, mami? Verlede kwartaalse punten is ver beter als die kwartaalse punten. Nog steeds heb ik het geslaagd, mami. Als je van nog steeds het geslaagd, die kwartaal moet je beter gedaan het als verlede kwartaal. Ik geslaagd, mami. Hoor je, voor mij gaat het over slagen, voor mij gaat het over jouw punten. Wat gaat je? Kijk eens zo. Verlede kwartaal zijn is net 7's. Kijk, wat krijg je nou? 5 en 6. Verlede kwartaal is het net 7's. Een 6 Maar ik zie een probleem in de rapport. Zij slag. Wat weet jij van rapport in die school? Nee, dat maakt een zaakje. Jij blijft bedelijk. Nee, man. Jij blijft bedelijk. Jij wil hè, die kan maar zo bedelijk zoals jij het draait. Dat gaat nou over bedelijk. Je moet luisteren hoor, wat ik zeg. Nee, maar hij rapport is recht. Die is jouw Dat is niks een keer met hij rapport. Jij was zeker, ik kan niet uitzagen, want je gaat kind maken aan buitenkant. Van jij spreekt het oor. Ik spreek het niet oor, Harry. Jij blijft bedelijk. Ik zit tevreden met die punten nu hoor. Ik zeg hoe nou. Nee. Nee, vat net en ga net. Ik versta jou niet. Jij blijft bedelijk, sis. Dat lijkt zo wanneer je in die school geloof het niet. Dan heb je niet een gevoel van andere kinderen dat wil leren. Jo, het is nog zo mooi. En het is alvast zo bij je. Maar hoe was jouw dag, baby? Mijn dag was eruit geweest, mami. In mijn uitslaas heb ik mami mijn uitslaas in. Oh nee, ik hoef het eerst te zien, want ik weet al. Dus jij tevreden met jouw uitslag? Ja, mami, ook is bij je tevreden. Oh, ga later kijken. Ik ga later kijken. Jouw pa gaat niet zo trots op jou. Hoor je zo, man? Je weet misschien het laatste keer bij een tv iets geleerd, nee? Ik heb die 100 dankje voor haar terug, man. Ze toch voor haar gezegd, baya, dankje, mijn kind, hoor. Ze gaan weer een draaiako maken, baby. Oké, mami. Morgen? Morgen weer mijn maag hier en ze zei bij je dankje en ze gaan later het draai komen maken. Oké. Zijn we hier geslaagd? Ja, en weer heb ik het geslaagd. Is het? Ja, en weer. Oké. Wat was jouw punten? Ik heb 80% te krijgen weer. Rerig? Ja, en weer. Je hebt bijgeleerd? Ja, en weer. Ja, ik heb met mijn boeken gezet. Oké dan, dankjewel. Oké, dan en weer. Hoor je zo, Antiekie? Je gaat horen of ze mentaal voor punten te gekregen. Ja, dat gewoon. En nou? En nou, mami? Voel je niet slecht? Mami, ik heb geslaagd. Ik heb mijn rapport gezien. Ik vraag voor jou, voel je niet slecht? Menta. Zo'n omstandigheden is het zoals jou niet. Jij krijgt van alles. Nou, mami, ik leer dan niet in die kamer. Leer? Hoe leer je je punten down gaan? Mami, je komt eens naar die kamer toe niet. Als ik is altijd bezig. Als ik in die kamer kom en zeg ik kan met jou boeken. Je leert van je phone is meer in je handen. Je gaat niet weer in die kamer leren met een phone, Auntie. Je denkt ik is zo nozel. Als jij zo geleerd, dan kom je op punten afgegaan. Jij gaat niet weer dit geef zo met een iPhone niet. Geef zo met een iPhone niet zo. Je is meer op TikTok. Als je je werk leert. Menta het in zijn phone niet. Dat is hoe kom je zoeken. Zie je nou? Dat is hoe kom ik die phone van. Menta het die phone niet. Dus ook maar haar punten is een bewijs dat zij leert. Je krijgt alles gemakkelijk, hè. Je pa bederft je, maar het eindigt is zo. Kijk eens zo. Je gaat achter je pa aan, nou. Je eet het door mij, wat met je rechten goed te praten. Je pa heeft school gelopen. Hij is aan de tweede school in. Zijn je menta. Gaan iets bekomen in je leven en draag je drop-out van je luisteren wanneer ik met je praat. Je luistert. Ik vat hem zomaar nou. Nee, maar je hebt me goed geslaagd. Ja, maar je moest ik leren. Maar dan ga je het weer. Hello. Hoe gaat het? Alright, dan zijn we. Ik ben niet klaar, man. Het is goed om je te zien. Ja, dat is niet. Je weet me zo die eigenlijk hebben kan. Alweer. Gaan Anwar mijn punten. Zeg ja, ik ga nu niet huizen zetten 3 weken. Wat heb je dan geslaagd? En hoe je ook geslaagd bent? Ze komt bij me na, dat je niet huizen geweest. Ze ja, ik ga nu niet huizen zetten. Wat?
Hoekom is jy nodig, mosie? Nee, dat zou maar kesal mogen weet ik wel eens meer naar huis toe kom. Ik vind ik mogen maar blij, maar ik kom bij me jou in. Ze zei man, ik voel me alright van mij. Zie, zou weer gaan tussen jullie twee komen bij een. Het gaan onze vriendschap perfect. Sy het graag my foon afgevat. Zo. Ja, maar. Zie, je moet nou voor die hele vakantie net zitten. Net sit met boeke. Nou moet ek luister na mense blokkie by te kan en hulle het geslaag. Oh, ma is erg. My ma sien so nie en ek fokus nie so baie op my boeke nie. Julle twee het nog veel beter geslaag as wat ek geslaag het. Exactly. At the end of the day, zou mij die geslaagd en dan niet. En ons is proud about dit is die myn ding. Ons is baie van sy is beter. Sy gaan aan oor nonsens. Ja, maar solank net dit terwyl jy nou hier is, ons party so wel. Maar ja, nee. Ja, Choma. So, hoe was jou dag toe vandag, skat? Glad nie sleg nie, mevrou. Ek is net bly ek kon geld maak vir krag en iets om te eet vanaand. So, ek is net bly, man. Kyk, die werk is 'n jaarjob wat ek doen. Dis ook iets wat ek graag wil doen. Hallo, skat. Hallo, Ek word dit geslaag. Ek word dit geslaag. Wat op pop. Ja, ek moet vir jou 'n paai, ek moes hom beloof ek gaan jou 'n paai koop, né? Sodra ek my geld kry by ouma gaan ek jou 'n paai koop. Né? Maar kom net gesê. Mami, laat met my gesê. Armaas wie kwaad vir. Ons het weer ons kom by en ek het nou weer die meeste van te gekry en mami weet sy doen net aan. Hoekom is jy net so jaloers op die kinders? Hoekom is hulle so jaloers? Kind werk so hard. Ons het niks. Hulle het alles en hulle nog kom jaloers is op ons op. Jo, eindelijk kind ek is so jammer vir al die dinge wat jy moet deurmaak. Maar die ding is nie, die kind werk hard. Die kind studeer. Dis hoekom sy sulke hoë punte kry. My baby is jou right. Nee. Kyk hoe sê dit die kind. Toch goeie man. Weet wat ek dink jy gaan praat met hy vrou van as ek af gaan dit 'n lelike ding is. Jy kan Mos vandag hy was jobbie gedoen nie. Die auntie my betaal en ek het haar R100 geskuld. Toe stuur ek dit met haar en ek het vir die kind gesê, jy het haar gesê, gaan het draai kom maak nie. hoekom leen jy nog geld nie? Vir jou gesê om die berg geld leen nie. Jy weet dan hy oom betaal jy nie sommer Van nie man. sodra jy man. geld leen by mense aan tree hulle soos die op aan hulle neerkyk op jou, hulle kyk neer op ons. Kyk hoe ja nee man, Nee, ek maar is nie met kind. Bly jy die kind wat jy is en studeer so hard, oké? Eendag gaan ons uit al die iets as jy wees net altyd humble. Dat die antimaskelen aangaan, jy antwoord daar my kind. Wees jy altyd nederig. jy moet nog ophou by vrou geld leen van kyk nou ons se kind daaronder lê. Verstaan jy? Ja, man. Die beste is om my mense net te avoid uit ons lewe. Maar hoe kan ons alle die kindertjies hier dan saam groot geraak? Jy weet ek het vir vrou gaan werk en die kind op my rug. En sy 'n baby. Hulle is aan so susters groot geraak. Die ding is hulle kyk al die jare neer op ons en ons weet. Weet wat nee? As ek nou mos baie geld gehad het, en het hulle nie 'n attitude gehad nie. En dit klink nie hulle kan met my aangaan, maar nie met my kind nie. So jy moet maar gaan praat met my vrou asseblief. Ek hou nog nie van dit. Ek lyk nie my kind so sê dit sien nie. Man, ai my kind. Ja, ons moet maar op paai en 'n sterrie stamp te koop. Oh, Jono, dit is a kind. Dit is a pop. 'n paai, dan 'n pink sterrie stamp. Ja, na. Ek sê bly sy smile weer man. Ja, nee, nie worry oor wat die auntie gesê het. Auntie wie? Hallo. Ja, die kind het my sy pas al veel opgebring, nee. Ja. Maar ek kom sê net dankie vir dit, man. Jo, jy het my groot gehelp. Maar ja, man, nou, as nog so ietsie wat my nie gelukkig maak in TV. Jy weet nog so, onze kinders word saam groot al die jare. Maar die kind van my bly, kom klaar by my. En die wie bly sy en jou kind kom pay met mekaar en het maak nou misseer en ek bedoel nou, kyk hulle groei dan al die jare saam op aan TV. Nou skinder sy van my by jou. My auntie, ek sal nie sê as kinder die ding is die. Nee, jy moet nie met jou kind leer om van groot mense teks te hou nie. My moeder asseblief verstaan tog haar hart het nie lekker gevoel nie. Sy wou nie sê nie tot ek vra wat is fout toe lê sy my uit. Elke keer as dit eksamentyd is en sy geslagery en allei en sy doen goed, en gaan aan TV net so aan op haar kop. Is mos nie reg aan TV, ons is mos daarom groot. Kyk, weet wat? Dis hoekom my kinders die respek het vir ons nie. Want jou soort
Hou teks van groot mense. My soort nou, my soort. Ja. Wat is soort Jy is moes ek nou mos aan jou- TV? Wat is soort is ek nou? Jy bespreek jou kind saam met my. Jy moet vir die kind gesê het, groot mense is maar so. My auntie, maar jy kan nie elke keer aankom my kind in trane huis toe nie. Elke keer as dit eksamentyd is en rapporte tyd is, ans my kind in trane, want is nie net nou nie my auntie, is al die jare maar by die twee kinders raak aan saam groot. Hulle is aan bevriend met mekaar. Die ding is die wat ek vir my kind gesê het. Sy het verlede kwartaal het sy baie beter geslaag as nou. Wat is die probleem? As jou kind wat dommer was as my kind, as sy Hugh? Nee, moeder, nee. Ek kan mos nie tevrede wees met dit nie. Hoe kan die auntie nou sê my kind is dommer? Ek kan al my kind al die jare en al die kwartale se rapporte gaan haal en sal die auntie sien. Ek het nog nooit dom haar gesien nie. As mense soos julle, gaan ek nou sê, mense soos julle, wat green is, wat van alles het, kyk neer op mense soos ons wat arm is. My man maak jobs gewoon ek doen wasjobbies en goede. Nee, wat beteken jy kan so as met ons auntie? Hoorie, jou kind was gewoond om hier te kom speel, dan help my kind haar met die huiswerk en die tuiswerk en die goeders, whatever jy dit noem. En ewe skielik is sy nou die slimste para in die vlei. Sy gaan ook nie meer by my huis kom, jy moet ook niks meer vra by my. Ja. Mami, ek wou gaan mami aan met tante Gail. En? Nou kom my mami so aangegaan. Wat het ek gedoen? Mami gaan aanhoor comparing nie. Hoekom compare my met Menta? Wie hoe seer maak het my mami? Wie hoe seer maak jy my met jou Nee mami, jy maak my seer met jou woorde. Wie wat mami, ek is regtig klaar met mami se woorde, want bly my seer maak. As ek gaan loop, dan loop ek. Ek is jammer. Ek het nie geweet dit gaan so uitdraai nie. Ek is jammer. Maar ek wil net hê jy moet besef hoe belangrik jou skoolloopbaan vir my is. Ek wil jou aboos sien my kind. Ek weet mami, maar mami moet verstaan ek leer. Mami moet nie net dink ek sit op my foon nie. Ek is jammer, ek is regtig jammer. Dit was nou nie my bedoeling dat jy so moet voel. Maar ek hoop jy besef ook nou hoe dit my geraak het. Is reg my kind. Ek is jammer. Ek sal aan Gail ook verskoning vra. Want ek het dit nie so bedoel nie. Ek ken nie wel net van Gail verskoning vra, maar van Menta ook verskoning vra. Maar Menta se kind. Nog steeds mami. Wie voel Menta? Okay, dis reg.